Vrienden, baie welkom bij Erfdeel vandaag. Ons maak vandaag klaar met ons reeks oor Habakuk, wat ons die afgelopen 4 weken gevolg het. En ik wil vir jou baie welkom sê bij hierdie eredienst, hierdie uitsending. Mag die Heere vanmorgen weer ook voor jou op een besondere manier aanraak, door sy woord, niet door wat ek sê nie, maar door die woord van die Heere wat self in jou leven gaan spreek. Nou, ons was, soos ek gesê, die afgelopen 4 weke bezig met een reeks oor Habakuk. Die reekse naam was Waar is U Heere? Ek gaan nie alles herhaal wat ons gesê het nie. Ek wil regtig vir jou uitnooi om ons app te besoek, die Erfdeel app. Jy kan dit aflaai op die App Store op jou phone. Dis gratis en dan kan jy daar gaan kyk wanneer jy daar druk by die rubriek van preke. Onder preke lê daar 3 rubrieke vir die preekopsommings en die audio preke en die video preke, en dan kan jy gerus gaan lees by die leespreke. Sien jy al die opsommings daar, jy kan het rustig gaan deurlees op jou eie tyd en ook een bykie saam met die Here daarmee net sit voor hom. So ek sê, ons maak klaar vandag, ons gaan lees uit Habakuk 3 vers 16 tot 19, maar voordat ons lees, kom ons raak net so oomlikkie stil voor die Here. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat U ons God is, dat ons vanmorgen weer vir U kan aanroep as die onveranderlike God. Here, die God wat maar net altijd daar is, toe ek vanmorgen opstaan, het ek nie eens gedink of U daar is nie, maar ek weet U is daar. En U het my vastgehou deur die nacht waarvan ek nie eens bewus was. En U is net daar. En U sê in die woord vir ons, Here, dat wanneer ons bang is, wanneer daar goed is wat ons bedreig, soos ons baie miskien op hierdie stadium voel in ons land, dan kan ons net na U toe roep en U is altyd daar, U is altyd beskikbaar. En U sê vir ons, wanneer ons na U roep, dat die ons vyande sal vlug, ons vyande sal terugval, omdat hulle sal besef dat U aan ons kant is, Here, nie omdat ons goed is nie, maar omdat ons U kinders is, omdat ons in U glo, omdat ons U as ons Vader aanvaar het, nadat U vir ons gekies het. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het, om vanmorgen weer voor U te kan buig, om vanmorgen weer uit U woord te kan lees en met mekaar daaroor te kan gesels en deur U aangeraak te word, omdat U 'n lewende werklikheid. En ek wil vanmorgen vir U kom uitnooi, Hemelse Vader, dat U vir ons sal kom aanraak, dat U by ons sal wees, dat U vir ons sal vergesel, dat U vir ons in ervaring, daar waar ons miskien in die sitkamer sit en kyk, of iewers elders saam met vriende, dat U vir ons 'n ervaring sal gee, dat U by ons teenwoordig is, Here, en dat ons regtig deur U aangeraak en verander sal word. Here, ons weet, hierdie proces van verandering is 'n ding wat nooit ophou nie, en daarom wil ons weer vir U uitnooi. Kom, vat ons vanmorgen so 'n treekie verder, in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Vriende, ons lees uit Habakuk hoofstuk 3 vers 16 tot 19 vandag. Ons het gesê daar so die afgelope 4 weke, daar so 3 belangrike goed in Habakuk, wat hy gedoen het in die situasie waarin hy was. Hy het eers sy hart teenoor die Here skoon gemaak, en toe het hy gaan wag, aktief gaan wag, waaroor Leroy die vorige Sondag gepreek het. En aktief wag beteken maar net dat jy die wil van die Here soek, soos wat jy iets kostbaar soek wat weggeraak het as jy stil word voor die Here terwyl jy wag. En toe heb ek onthou wat die Here alles vir hom beteken het, en het dit neergeskryf en het vir mense vertel daarvan. En na hierdie goed, toe hy hierdie goed deurgegaan het, het hy hierdie wonderlike ervaring van die Here gehad in hoofstuk 3. Nou, dit word baie
meestal uitgedrukt in beelden, ou archaïsche beelden, wat moeilijk is om te verstaan. Je zal ook achterkomen als je dit leest, dus moeilijk om te verstaan. En ik ga nou niet vandaag al die beelden voor jou uitleen, want dit vat bij je tijd. En ik denk ons gaan op een ander punt uitkomen vandaag. Maar nadat hij hier die ervaring van die Heere gehad het, dat die Heere vir hom sê, maar hij is die alles oorheersende mag in die wereld, en sy woord is wet, het hy, ja, so het is nie lyne deur hierdie belofte by die Heere gehoor, dat die Heere vir hom sê, die dag van verlossing is op pad, dit kom verseker, so seker as wat ek en jy vandag hier staan, kom hier die dag van verlossing, en ek en jy moet dit ook hoor, reg en gerechtigheid sal geskied, want dit is wat die Heere van die begin van die wereld af besluit het, dat hy sal herstel, en die dag kom, ons weet nie wanneer nie, maar die dag kom, en daarop kan ons reken. En dan sê Habakuk na hierdie wonderlijke ervaring, wat hy met die Heere gehad het, die volgende, in Habakuk 3 vers 16 sê, toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder, my lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan, maar sê, toch sal ek geduldig wacht, dat die dag van oordeel moet kom, oor die volk, deur wie ons aangeval is. En dan hierdie bekende, en ek denk baie van ons ken dit al baie lang, sê, al sou die vyeboom in die bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerd wees nie, en al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lever nie, en al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste, nogtans sal ek in die Heere jubel, sal ek juig in God, my redder. Dan sê vers 19, die Heere my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Meeste van julle wat vir my al so rukkie ken, sal weet dat ek op 'n plaas in Namibië, die ou Suidwes-Afrika, groot geworden. En ek vertel baie graag stories van my plaaslewe, want ek besef, hierdie stories laat ons geestelike waarhede beter, of tenminste vir my, dit beter verstaan. Die story wat ek vandag wil vertel, gaan oor 'n rivier. Die riviere op die plaas, daar in Namibië, is meestal droog. Daar is nie water nie. Ons het baie keer gespot en gesê, die paddas moet op 2-jarige ouderdom leer swem, want daar is nie genoeg water in die riviere, dat hulle van kleins af kan leer om water gewoon te raak. En door die plaas het baie berge en klippe gehad, maar die droë riviere was baie sandrig. Dit het los sand gehad, en een mens het baie makkelijk as jy daar deur moet ry, vastgeval met die bakkie waarmee jy gery het. Daarom was dit 'n reël op die plaas, dat as ons na die veepost, na sekere veeposte toe ry, dat ons altyd van hierdie dun houtpale, hierdie teerpale achter op die bakkie laai. Die veeposte wil ek net noem, was die plekke waar daar windpomp was en een dam en krippe waar die dieren kom drink het nadat hulle klaar gewei het in die veld. En ons moes weekliks na hierdie krippe en goed gaan kyk om te kyk dat het nog loop en dat daar genoeg water is, want partyke daar goggas gekom en die goed verstop en die goed het gebars en so meer. Nou, dan moet ons nou deur hierdie riviere ry na hierdie veeposte toe en baie keer het ons vasgesit in hierdie riviere, en dan het ons hierdie pale wat ons achter op die bakkie gehou het gebruik, ons het onder die agterwiele ingegrawe en die sand voor die voorwiele bietjie weggevat en hand jy vet gegee en gekyk hoe ver jy kom, en baie keer moes jy die proses herhaal en nog een keer herhaal en nog een keer herhaal om uiteindelik deur die rivier te kom. Nou toe ek baie klein was, was dit vir my 'n sinietergende oefening, want ek was altyd bang, ons sit vas en ons kom nie weer by die huis nie, maar naarmate ek ouer geword het en later self begin bestuur het op die plaas, wat het opwindend geraak om te kyk, hoe ver kan jy in die rivier injaag of instorm, voordat jy vas sit. By een van die verste veeposte op die plaas waar ek groot geword het, het het na goeie reën was daar altyd 'n rivier waar daar 'n kuil gevorm het waar ons kinders geswem het. Ons het graag soontoe gegaan om piknik te hou onder die pragtige groen bome en bietjie daar te swem.
Maar dit was altijd een moeilijke en sinietergende pad om daar te komen, dier al hier die rivieren. En je moest behoorlijk, als je bij een rivier komt, en een rivier op pad naar hierdie veebos waar die kuil was, was die pad bij je draaierig en die rivieren bij je sandrig. So daar was niet echt een plek om spoed op te tellen en momentum te krijgen. Daarom was het altijd een gespook om dier die rivieren te komen. En als daar een slag water in die rivieren is, is het nou nog een groter gemors om dier die rivieren te komen. Maar als je bij die veepos wou kom, als je daar wou gaan zwemmen, als je die vreugde en die geluk en die extase van die water en die kuil en die bomen wou beleef, moest jij letterlijk maar voor uren sukkel om daar te komen, die al hier die rivier. Als je toegelaten dat die rivier je keer, zou jij nooit daar uitgekomen. En die extase en die vervulling en die genot, het altijd ander kant die rivieren geleid. En dat is die beeld wat ik vandaag in je kop wil plaatsen, wil heen met proberen onthou. Het is moeilijk om door die rivieren te komen, maar die beter deel leid altijd. Ander kant die rivier. En dit werkt precies in ons geestelijke levens diezelfde. Die vervulling, die grootste gaves in je geestelijke leven, leer altijd ander kant die zwaar krijgen en die vrees en die wanhoop en die doodsheid en die twijfel. En als ons toelaat dat hierdie struikelblokke, waarvan daar so baie in ons land is, ons keer, sal ons nooit groei nie, sal ons nooit die extase en vervulling beleef van een levende verhouding met die Here nie. So wanneer Habakuk in Habakuk 3 vers 16 en 17 praat van die vyeboom wat nie bot nie en dat daar geen druiwe aan die wingerde is nie en dat die olyfoes misluk en daar is lande lever nie oes op nie en daar is nie vee in die krale en daar is nie beeste in die krale nie, noem hy eindelijk een hengse klomp struikelblokke wat tussen God en die mense kom staan het, wat hulle hoop gesteel het, wat hulle moedeloos en depressief en moeg gemaakt het, wat hulle laat twyfel het aan die liefde van die Here. En ons het reeds mekaar gesê, die goed wat ons elke dag hier in ons land beleef en rondom ons sien, is eindelijk precies diezelfde als wat die mense in Habakkuk's tijd beleef het, want Habakkuk, wat Habakkuk geleef het, is so 2628 jaar geleden, want Habakkuk het reeds in 608 voor Christus opgetree. So lang terug was die probleme al precies diezelfde, is net die mense wat verskil het. Net soos vandag het die goed wat rondom hulle gebeur het, hulle laat twyfel en laat vraag, waar is God? Sien God nie, raak ons kry zwaar nie. Gee hy nog vir ons om, weet hy hoe zwaar ons kry? En hierdie twyfel het tussen God en die mense kom staan. Ek dink hulle het hierdie gevoel gehad, dat hulle totaal alleen was op die aarde, dat niemand vir hulle omgee nie, dat niemand hulle beskerm. Maar hierdie twyfel is eintlik normaal in Christenese lewe. Die beskende skrywer Philip Yancey, ek weet nie of jy van sy boeke gelees het, kostbare boeke, sê, elke mens hang of swaai maar so tussen twyfel en geloof, tussen ongeloof en geloof. Markus 9 vertel die verhaal van een pa, wat sy seun vir Jesus gebring het om hom te genees van een bose gees. En toe Jesus vir hom sê, maar hierdie geneesing gaan geloof van jou vra, toe sê die man in Markus 9:24 die volgende vir Jesus, hy sê, ek glo, help my met my ongeloof. En ek denk, dis waar baie van ons mense is, vooral op die oomblik in Suid-Afrika, en die dinge wat in die wereld gebeur. Ons swing so, tussen geloof en ongeloof. Emily Dickinson sê, dit gebeur omtrent so 100 keer in 'n uur, dat jy swaai van geloof na ongeloof, van geloof na twyfel. Maar sy sê, dis juist hierdie beweging in jou geloof, wat jou uiteindelijk fiks maak, wat jou oefen om fiks te word. Dalk het jy gedink, twyfel is een vloekwoord in een Christense lewe. Iets wat jy ten alle koste moet weghou van mense af, en nie moet openbaar nie, vooral nie vir een dominee moet sê. Misschien het jy gedink, die dominees is die gelukkige ouens, want hulle twyfel nooit nie, maar dan weet jy nie waarvan jy praat nie. Ek wil vir jou sê, elke keer die afgelope 8 maande, wat ek met die personeel of die kerkraad moes praat oor die geld in die gemeente, het my broek gebewe. Elke keer wanneer ek vir hulle moet sê, die Here sal voorsien, ons moet net glo, het my broek gebewe. Want geen mens op aarde
kan so iets sê sonder twyfel. Jy kan bely dat jy glo dat Jesus lewe en dat Jesus, dat God vir jou sal sorg en dat hy sal help en jou beskerm en so meer, maar jy kan dit nooit sê sonder enige twyfel. Twyfel is normaal soos asemhaal. Iemand het een keer gesê, twyfel en geloof is die twee kante of die selfde twee kante of die twee verskillende kante van dieselfde munt. Dis juist die onsigbaarheid van God wat waarborg en waarborg ek jou vandag dat jy twyfel in jou lewe sal hê. Ek het ook my twyfel. Geloof is nie die afwesigheid van twyfel. Twyfel is nie die teenoorgestelde van geloof. Geloof is juist die brug, die manier waarop 'n mens 'n brug bou oor jou twyfel. Geloof is die manier waarop jy oor en deur die rivier van twyfel kom. As jy nie twyfel nie, het jy nie geloof nodig. Ek self kan waaragtig nie 'n tree gee, nie 'n asem teef gee sonder geloof nie. Die sukses van geloof is nie dat jy nooit twyfel. Die sukses van geloof is dat jy bly glo, al twyfel jy. Ek het ook my twyfel, maar ek vertrou die Here. En ek sê vandag eerlik vir jou, elke keer as iemand van my vra om vir hom of haar in die hospitaal te kom bid, elke keer as iemand van my sê, hierdie persoon is siek, ek moet bid dat die persoon gesond word, het ek 'n knop op my maag, nie omdat ek nie glo nie, maar juis omdat ek het nie kan doen sonder geloof nie. Geloof is 'n waagstuk. Geloof is loop op die water. As jy weet, hoef jy nie te glo nie. Hebreërs 11 vers 1 wat ek so baie aan aangehaal het sê, om te glo is juis om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Dis die onsigbaarheid van God wat waarborg dat ons in ons geloof sal twyfel. Maar hier is wat jy vandag moet hoor. Moenie toelaat dat die twyfel vir jou 'n doodloopstraat word nie. So ek het ook my twyfel. Maar soos ek nou al hoeveel keer vir jou gesê het, ek hardloop daarmee ook elke keer reguit na die Here toe. Ek vertrou God in elk geval, want ek ken hom. Daarom kan my geloof sê, al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, Psalm 23 vers 6, al gaan ek deur die skaduwee van dood en twyfel, sal ek geen onheil vrees nie. Selfs al loop ek deur die dal van doodskaduwee, gaan ek nie daar doodgaan nie. Moenie toelaat dat jou twyfel 'n doodloopstraat word in jou lewe. Want dit beroof jou van die grootste gawe wat anderkant jou twyfel lê, wat anderkant die rivier is. Moenie toelaat dat twyfel vir jou 'n vyand word nie. Gebruik dit eerder om jou geloof te oefen, soos Emily Dickinson gesê het. Hardloop na Jesus daarna. Hardloop na Jesus toe daarmee. Al is dit 100.000 kere op 'n dag, elke uur, soos sy gesê. Die doodloopstraat waarvoor jy op die oomblik staan, is eintlik 'n uitnodiging na 'n nuwe bestemming, na 'n nuwe uitpunt. Dit het nog altyd so gewerk in die mense in van God se lewens. Habakuk het gestaan voor 'n lewensbedreigende situasie, daar was nie kos nie, daar was niks wat hulle kon eet nie, daar was letterlik niks, dit was alles leeg en kaal rondom hulle. En maar as hy kon deurdruk, as hy kon volhard in hierdie droë tyd, hierdie lewelose tyd, hierdie bedreigende tyd, kon volhard in sy vertroue op die Here, dan het die belofte daarna gekom wat die Here gesê het, ek maak jou voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke sal jy veilig loop. Toe die Jode deur die woestyn moes gaan, was dit soms hel op aarde, dit was so erg, dat hulle partykeer nie eers besef het, hoe goed die Here vir hulle sorg nie, maar het so verskriklik swaar gekry. Maar die beloofde land was anderkant die woestyn. Baie van die geloofshelde in Hebreërs 11 waarvan ons vertel word, het gesê in Hebreërs 11 vers 13, het gesterf sonder om die vervulling van die beloftes wat God vir hulle gegee het te kon beleef. En dan sê hy vers 15 in die boodskap vertaling, hulle kon omgedraai het en teruggegaan het na die slavernij toe. Dit beteken, hulle kon weer self beheer gevat het. Hulle kon teruggaan na die plek toe waar daar sekerheid is, waar hulle weet wat op hulle wag môre. Maar, sê vers 16, hulle het gesmag na 'n beter bly plek.
van hulle eie, een plek in die hemel bij God. Daarom het hulle deur gedruk. Moet nie toelaat dat die twijfel in jou leven een doodloopstraat wordt waar jy vastval nie. Want die grootste gawes is ander kant jou twijfel. Moet nie wacht tot jy twijfel verdwijn nie. Moet nie wacht tot jy omstandighede verander nie. Habakuk 3 vers 17 in die boodskapvertaling sê dit so baie goed, hy sê, my vertrouwen in die Heere is nie afhankelijk daarvan dat het met my goed moet gaan nie. Moet nie dat jy omstandighede een doodloopstraat word nie. Habakuk sluit sy boek af met die prachtige woorde in vers 19 van hoofdstuk 3. Hy sê, die Heere my God geef van my kracht, hy maak my voete soos die van een ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ek weet nie of jy al gesien het hoe Ribbok in die kraan sy klim. Dat hy op hierdie, hy is so geoefen, sy voete is so sterk, hy is so doelmatig vir hierdie kraanse, dat hy daarboe in die hoogtes oor hy kraanse hardklip het asof dit een gelykte is, en hy is nie bang nie, want hy is veilig. Dit is die beeld wat die Heere vir jou gee. As jy deurdruk deur die rivier van jou twyfel en jou depressie en jou wanhoop, sal jy op die plek kom waar jy veilig is, op die hoë hoogtes waar het eindelijk gevaarlik is. Ek glo die Heere wil jou vandag uitnooi om een nieuwe pad met hom te begin loop. Geef vandag jou leven weer opnuut aan die Heere oor. Begin vandag in jou leven en maak erns met die Heere. As ek jou kan terugvat na die story waarmee ek begin het, wil ek vir jou sê, sit genoeg pale achter op jou bakkie, zodat jy deur die rivier kan kom. In die afgelopen 4 weke het Habakuk vir ons die volgende 4 pale of 3 pale gegee, waarmee ons makkeliker deur die riviere kan kom, om uiteindelik by die vervulling aan die ander kant die belofte van God uit te kom. Hy het gesê, nummer 1, deel jou hart eerlik en oprecht met die Heere. Sê vir die Heere precies wat in jou hart aangaan, wat in jou leven aangaan. Punt nummer 2, die tweede paal, wacht actief op die Heere nadat jy jou hart uitgespoel en uitgepraat het hierom. Om actief te wacht beteken om letterlijk te soek vir die wil van die Heere, soos jy na iets soek wat weggeraak het, soos ek in die begin gesê het. Soek actief na die wil van die Heere, terwyl jy op hom wacht. Dis wat actief wacht beteken. En die laaste ding, waaroor Leroy die vorige Sondag gepreek het, onthou wat hy gedoen het. Skryf dit neer. Lees dit gereeld, kryf jou journaal, vertel dit en deel dit met ander mense, zodat dit in jou kop kan, in jou hart kan begin leef, onthou. Die 3 goed, deel jou hart, wacht actief op die Heere, onthou wat die Heere gedoen het. Het is die pale, wat jou deur die rivier wil vat, om uiteindelijk by die vervulling, die belofte uit te kom, by 'n levende verhouding met die Heere. Ek doen dit al vir jare. Dit het my hele lewe verander. Dit het my positief gemaak. Dit het my goed laat raak sien waaroor ek kan glimlag terwyl ander mense huil en in depressie verval. Dis hoe jy deur die rivier kom. Want die beste gawes is aan die ander kant van die rivier. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons wil vanmorgen weer ons levens aan U kom oorgee. Ons wil vanmorgen weer een tyd maak, een plek maak, een datum wat ons kan onthou, Heere, waar ons net weer voor U neergeval het en net weer herken het. Ons kan nie self nie. Waar ons net weer bewus geword het, Heere, van hierdie pendulum van geloof en twyfel in ons harte. Waar ons net vir U kom vra, Heere, soos die man vir Jesus gevra het, kom ons ongeloof te hulp. Help vir ons, Heere, dat die ongeloof en die twyfel in ons lewens nie 'n doodloopstraat word waar ons vashak en vasval nie en vernietig raak of vergaan. Waar ons meegesleer word deur al die negativiteit in ons land en in die wêreld. Kom ons ongeloof te hulp, Heere.
Kom sit vir ons op 'n hoë plek, wanneer ons ons lewens in vertroue aan U oorgee. Maak ons voete soos die van 'n ribbok, ook hier in ons land, ook hier in Suid-Afrika, sodat ons op hoë plekke veilig kan wees, omdat U ons Here is. Omdat U vir ons beloof, die dag van verlossing sal kom. So seker as wat ons lewe, dit sal kom. Rig ons oë op, Here, dat ons met verwagting uitsien na die dag van verlossing wat U bewerk het reeds lank gelede. Help vir ons, Here, om ons harte met U te deel, om aktief te wag en om te onthou hoe goed U, die lewende God, vir ons elke dag is. Help vir ons, Here, om neer te skryf, om te onthou, om te deel met ander mense, dat U die enigste God is, en dat U goed is, in massiewe hoofletters. Ons bid dit, Here, in die wonderlike naam van Jesus Christus alleen. Amen. Vriende, baie dankie, dat jy vandag weer by ons ingeskakel het. Ek wil jou vandag groet met die seën, en vir jou sê, die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Ons het 'n lied vir jou aangestuur op die sosiale platforms. Jy kan die skakel daar gaan kry ook per WhatsApp. Die lied se naam is Ek Vertrou op U. Ons sing dit gereeld in die gemeente ook. Gaan sing dit saam, speel die lied, dit is Leon Ferreira wat dit sing, speel die lied en sing van harte saam met die Here en sê hierdie woorde vir die Here: Ek vertrou op U, U genees my siel. Tot ons mekaar weer sien.